Ek is Louis Roots van Magalieskraal. Ons het gister teruggekom van die see af. Ons het 'n groot skok gekry op die pad. Ons voertuig is beskadig deur 'n lem van 'n trekker en 'n grasmasjien. Hy het ons voertuig in sy deur geslaan. Die lem het ons hele meganisme van ons deur beskadig. Dit het ons lewens gered. Die Here was goed vir ons gewees om ons te spaar en ons hele deur moet vervang word. Hy kan glad nie reggemaak word nie. Soos julle op die foto sal sien, is die gat so groot dat dit nie toegemaak kan word nie. En ons is net dankbaar dat ons lewens gered is deur die meganisme van die deur en die hele deur moet vervang word. My kar splinter net en dis 'n groot skok vir ons. Ons is deur geweldige skok, maar ons het dit oorleef en ons kan vandag getuig daaroor.